Goeiedag julle, ek is Michelle Verrie. Vandaag staan ons in die prachtige district van Winburg. Langs mij is Charles van der Riet, hij is een plaaslijke boerie zo. Charles, kan jij vir ons vertel waarom je boerie jy? Ons is meestal commerciële beesboere, meestal beef master, ons Mara, en ons produceer steenkallers. Asso, fantastisch. Charles het onlangs beeswinkel begin gebruik. Charles, gaan jy vir ons vandag vertel, wat is die voordele wat jy uitput uit beeswinkelse gebruik? Die grootste rede hoekom ek beeswinkel gebruik is maar oor die kommissiestruktuur en die gewigsverlies. Beeswinkel is een typische samensmelting van technologie en lewendige verandering. Charles, wat denk jy is die concept daarin gebonden van technologische verandering van lewendige? Denk jy dit gaan vir ons land een vooruitgang bied vir al die boere en hoekom denk jy so? Ja, verseker, dit is eenvoudig om te gebruik en dit is, is gerieflik om uit jou eie huis uit. Uit jou eie huis, selfs uit jou eie kantoor. Ja, uit jou eie kantoor, uit jou eie huis, maak jy saak waar jy is nie. Gaan registreer op die platform. Besoek vandag nog www.beeswinkel.co.za.